Ek het gesê die lewe is hoofsaaklik negatief en ons is sintuiglik verbind daaraan wat ons sien en hoor en ervaar en proe. En dis hoekom dit bepaal ons programme, ons reaksies, ons optrede. En dis hoekom die mens word so geprogrammeer deur die negatiewe elke dag. En dis hoekom die mens geneig is tot negativiteit. Maar daar's 'n ander kant, ons verbeelding, waarin ons kan kies, wat wil ek ervaar? Wat is die oplossing in hierdie negatiewe omstandighede? Maar dit vra dat ek 'n dissipline in my gedagtes moet bring. En hier is die geheim. Jy moet vandat jy opstaan tot vanaand wie jy gaan slaap, moet jy oefen om te kyk, waarmee hou ek my gedagtes besig? Is dit met hierdie negatiewe realiteit of is dit die oplossing wat ek graag wil ervaar? En dis hoekom jou grootste oefening in jou lewe is om jou gedagtes met die positiewe, dit wat jy graag wil hê, besig te hou. Selfs in 'n situasie, 'n uitdaging wat jy moet hanteer, moenie op die negatief fokus nie. Fokus op wat wil ek ervaar.